Hierdie liedjie se naam is Die Timmerman. Nou, timmerman is persoon wat met sy hande werk, wat splinters in sy hande kry, wat swaar werk doen, swaar houte moet optel. Die akkoorde wat ek gebruik is 'n E mineur, 'n C, 'n D, en 'n G. Goed. Vanat hy nog klein was, moes hy leer om met hout te werk. Planke te saag, afwerk en skaaf. Hy was 'n timmerman se seun en hy moes help. Hy het die seer geken van 'n splinter in sy hand. Min het ons geweet dat spykers die splinters sou vervang. Wie's hier die man? Waar kom hy vandaan? Hy kom van Nazareth, hy wil net mense red. Wie's hier die man? Waar kom hy vandaan? Hy kom van Nazareth, hy wil net mense red. Nou dat jy miskien weet van wie ek praat, ken jy dalk die hele verhaal? Maar iets wil ek nog sê, dat almal dit kan hoor. Hy het aan 'n hout gehang, hy is deurboor. Vir jou sondes is hy doodgemaak, vir jou het hy gelei. Wil jy nie iets terug doen nie, jy is mos nou vry. Wie's hier die man? Waar kom hy vandaan? Hy kom van Nazareth, hy wil net mense red. Gee jou hart en lewe, jou alles vir die Here, en jy sal nie kan glo wat hy vir jou doen. Kniel eers by die kruis, wees nie so eie wys, en die meester timmerman sal jou lewe fyn beplan, en jy sal dan saam met hom in die paradys wees. Wie's hier die man? Waar kom hy vandaan? Hy kom van Nazareth, hy wil net mense red. Wie's hier die man? Waar kom hy vandaan? Hy kom van Nazareth, hy wil net mense red.